Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Het jy al ooit wakker geword met 'n liedjie? Vanoggend word ek wakker met 'n ou liedboekkoortjie wat sê: Praat ek mense engele tale, maar is nie uit liefde nie. Is my woorde hol simbole. Jo, julle onthou julle daai sang? Dit was eintlik so 'n amazing liedjie om te sing. Dit het my laat dink, so 'n paar weke terug het ek saam met die graad 11 van ons skool 'n handjievol van hulle het ons gaan uitreik by 'n klein kleuterskooltjie. Ag, julle, het was so amazing om te sien hoe die Here in elkeen van daai kinders se harte werk. Maar wat vir my amazing was van die uitreik is dat daar's glad nie 'n manier gewees vir die mense om mekaar te kommunikeer nie. Die taal was 'n probleem gewees. Maar sien, die taal van liefde word oral verstaan. As jy God se liefde uitsaai, uitreik na mense toe, dan verstaan mense dit. Ek sit in Mug and Bean seker so 2 weke terug saam met 'n vriendin. En terwyl ek vir haar wag, sien ek hier's twee jong ouetjies wat hier langs my sit, maar ek kan sommer hoor hulle is nie van Ermelo nie en ook nie van Suid-Afrika nie. En dit is my so interessant, ek luister hoe hulle praat, al verstaan ek nie 'n woord wat hulle sê nie. Maar soos die mense inkom en mekaar groet, sien ek hierdie twee jong seuns sien dit raak. Hulle sien liefde in ons dorp raak. Dit was vir my so special geweest, sonder om 'n taal te verstaan, sonder om mekaar te verstaan, is daar 'n taal wat ons almal kan verstaan. En dis die liefde wat God vir ons gee en die liefde wat ons het om uit te deel. Ek wil jou vandag in hierdie week sommer bemoedig. Jy gaan soveel dinge doen hierdie week. Jy gaan goeie dae, jy gaan slegte dae, jy gaan moeilike besluite dalk moet maak. Maar daar is die een ding waarin ons kan vashou en 1 Korintiërs 16 vers 14 sê: Wat jy ook al doen, doen dit uit liefde. Mag jy in hierdie week God se liefde uitstraal daar waar jy is. Mag jy dink aan elke besluit wat jy maak en elke tree wat jy gee, wys hierdie wat ek nou doen God se liefde. En mag dit iets wees wat die wêreld kan bereik deur jou. Nie jy nie, nie omdat jy cool is nie, maar omdat God cool is. Ek hoop jy het 'n lekker dag.